Ons verklaar nou openlik dat hierdie 'n samekoms van God met sy volk is met die woorde. Kom ons val in eerbetoon voor hom neer. Kom ons buig, kom ons kniel voor die Here ons Skepper. Hy is ons God en ons is sy volk, sy kudde, sy skape deur sy hand versorg. Broers en susters, ons bid dat die genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader en Christus Jesus deur die kragtige werking van die Heilige Gees met ons elkeen sal wees. Amen. Kom ons loof en prys die Here nou deur met vreugde saam te sing uit Psalm 107 vers 1 en 10. In vers 1 gaan ons sing: Loof God omdat hy goed is en goed is sonder end. Meld dit of sê dit almal wie behoed is, almal wie verlos is uit elend, wat God uit elke land in vryheid weer herstel het, vry van die slaweband waarmee hy hom geknel het. Psalm 107 vers 1 en 10 en daarna bely ons ons geloof. Hy goed is en goed is sonder een, meld het al wie behoed het, verlos is uit die leen, wat God uit elke land in vryheid weer herstel het, vry van die slawe Ons bely nou ons geloof in die drie enige God en elkeen van ons sê dit in sy hart saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van hemel en aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en die angste van die hel tot in die dood toe ondergaan het, wat op die derde dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. U kan gerus sit. Ons luister nou na die wet van die Here soos hy dit in Eksodus 20 aan ons bekend maak. En is belangrik dat ons sal besef dat ons nie daarna luister omdat dit 'n gewoonte is nie, maar om opnuut te hoor hoe die Here wil hê ons moet in dankbaarheid voor hom lewe. Eksodus 20 vers 1. Toe het God al hierdie gebooie aangekondig. Ek is die Here jou God wat jou uit Egipte uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek, die Here jou God, eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die derde en vierde geslag van die wat my haat. Maar ek betoon my liefde
tot aan die duisendste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Sorg dat jy die Sabbatdag heilig hou. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen. Nie jy of jou seun of jou dogter of die man of vrou wat vir jou werk of enige dier van jou of die vreemdeling by jou nie. Die Here het in 6 dae die hemel en alles daarin gemaak, die aarde en alles daarop, die see en alles daarin. Op die 7de dag het hy gerus en daarom het die Here dit as gereelde rustdag ingestel en dit geheilig. Eer jou vader en jou moeder, dan sal jy lank bly woon in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreuk pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals getuienis teen 'n ander gee nie. Jy mag nie iemand anders se huis begeer nie. Jy mag nie sy vrou begeer nie. Nie 'n slaaf of slavin, 'n bees of 'n donkie of enige iets anders wat aan hom behoort nie. Broers en susters, ons het nou opnuut gehoor hoe die Here wil hê ons moet in dankbaarheid voor hom lewe. Maar tog weet elkeen van ons dat ons so dikwels daaraan tekortskiet. Tog weet elkeen van ons dat ons dit nie altyd kan doen nie. Dat as dit van ons afhang, staan ons skuldig voor die Here. Maar hoe wonderlik groot is God se genade. Want dit hang nie van ons af nie. Dit hang nie af van dit wat ons doen nie, maar van dit wat Christus reeds namens ons gedoen het. En die wonderlike is dat hy deur sy dood aan die kruis, sy volmaakte lewe, sy volmaakte dade, sy volmaakte onderhoud aan die wet aan ons geskenk het. En ons moet bly wees daaroor, want ons verdien dit nie. En tog ontvang ons hierdie verskriklike groot goedheid. So kom ons besing daarom nou hierdie groot en wonderlike genadige geskenk deur Skrifberuiming 5-3 vers 1 en 2 saam te sing sonder dat ek dit vir ons voorlees. Kom ons bid saam.
Ons almagtige Vader in die hemel, ons loof en prys U dat ons die voorreg het om vandag as U kinders hier by mekaar te mag wees. Ons loof en prys U dat ons U kinders kan wees, dat U ons U kinders gemaak het, ons gekoop het met die bloed van U Seun. Wat 'n voorreg is dit om onsself U kinders te kan noem, en wat 'n voorreg is dit om U woord te mag hê waardeur ons onsself, maar ook veral vir U, wat U gedoen het en wat U vandag steeds doen, kan leer ken. En ons wil vra dat U ons nou sal lei wanneer ons na U woord gaan luister, dat ons die waarheid daarin mag hoor. Dat dit nie ons eie woorde sal wees nie, of ons eie gedagtes daaroor nie, maar werklik dit wat U sê, dit wat U leer. Vader, ons is swak, nietige sondaar mense. Ons bely dit voor U en ook voor mekaar. En juist daarom bid ons, dat U ons sal lei deur die Gees. Dat U ons ore sal oopmaak en ons harte ontvanklik sal maak vir U woord. Maar ook dat U ons hande en ons voete en ons monde bereidwillig sal maak om dit wat ons hoor nie vir onsself te hou nie. Ook nie net sal deel met die mense in ons gemeente nie, maar met die hele wêreld. Met die gemeenskap waarvan ons deel is. Daar waar ons werk, daar waar ons woon, oral. Dat ons daar sal getuig van dit wat ons uit U woord hoor. Vader, ons vra dit in diepe afhanklikheid, nie omdat ons dink ons verdien enigszins iets nie, maar omdat ons weet dat ons U kinders is deur U Seun Jesus Christus. Ons bid al hierdie dinge in Sy naam. Amen. Ons luister vandag na die woord van die Here vanuit die boek Haggai. Ons gaan die eerste hoofstuk lees, al 15 verse. Haggai 1 vers 1. Die woord van die Here het deur die profeet Haggai gekom tot Zerubabel, seun van Sealtiel en goewerneur van Juda, en tot die hoëpriester Yeshua, seun van Josadak. Dit was op die eerste dag van die 6de maand in die 2de regeringsjaar van koning Darius. So sê die Here die Almagtige. Hierdie volk sê, dit is nie nou die tyd om die tempel te herbou nie. Toe het die woord van die Here weer deur die profeet Haggai gekom. Is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon terwyl my huis in pyn lê? Daarom, so sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Julle het baie gesaai, maar min geoes. Julle het geëet, maar nie genoeg gekry nie. Julle het gedrink, maar dors gebly. Julle het klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Julle is soos 'n dagloner wat sy loon in 'n stikkende beursie steek. So sê die Here die Almagtige, neem ter harte wat met julle gebeur. Gaan haal hout in die berg en herbou my huis, sodat ek my eer kan ontvang en tevrede kan wees, sê die Here. Julle het 'n groot oes verwag, maar min gekry, en wat julle nog huis toe gebring het, het ek laat verdwyn. Waarom, vra die Here die Almagtige? Omdat my huis in pyn lê, terwyl elkeen van julle hard besig is om aan sy eie huis te werk. Dit is oor julle dat die hemel sy reën en die aarde sy opbrengs teruggehou het. Ek het droogte laat kom oor die land en oor die berge, oor die koring, die wyn en die olie en oor die opbrengs van die land, oor mens en dier en oor alles waarmee die mens hom besig hou. Toe het Zerubabel, seun van Sealtiel, en die hoëpriester Yeshua, seun van Josadak, en almal wat van die volk oorgebly het, ter harte geneem wat die Here hulle God gesê het, wat die profeet Haggai in opdrag van die Here hulle God gesê het. Die volk was vervul met ontzag vir die Here. Haggai, die boodskapper van die Here, het in opdrag van die Here vir die volk gesê, ek,
is by julle. Die Here het toe vir Zerubabel, seun van Sealtiel en goewerneur van Juda en vir die hoofpriester Yeshua, seun van Josadak en vir almal wat van die volk oorgebly het, aangevuur. En hulle het die werk aan die huis van hulle God, die Here die Almagtige, aangepak. Hulle het daarmee begin op die 24ste van die 6de maand. Tot sover. Ons gaan vandag vooral fokus op vers 4 van hierdie gedeelte wat ek graag weer vir ons voorlees. Is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon terwyl my huis in pyn lê? Net daardie gedeelte. Broers en susters, ons lewe in 'n geweldige gejaagde tyd. Soveel so dat dit dikwels vir ons voel asof ons net nie genoeg tyd het om alles te doen wat ons graag wil nie. En daarom prioritiseer ons maar. Ons besluit wat is vir ons die belangrikste. En nou spreek dit vanself dat ons dit wat die belangrikste is, of dan nou dit wat eerste op ons prioriteitslys staan, eerste moet doen. Nou as ons werklik eerlik met onsself is, staan dinge soos lekker kos, mooi klere, luukse huise, finansiële welstand en so voort, dikwels eerste op ons prioriteitslys. Ja, as ons eerlik met onsself is, is ons eie selfsugtige belange en begeertes dikwels ons eerste prioriteit. Terwyl God en sy prioriteite daar iewers ver op die agtergrond staan. Wanneer ons dit in ons harte sien, is dit belangrik dat ons opnuut sal gaan luister na dit waartoe die Here ons oproep in Haggai 1. Naamlik om te lewe volgens sy prioriteite. Kom ons kyk vandag saam na hierdie gedagte en om dit te kan doen, moet ons begin by die agtergrond waarteen Haggai 1 afspeel. Dis belangrik om te besef dat die volk aan wie Haggai hier profeteer, die Israeliete is wat onlangs uit ballingskap in Babel teruggekeer het. Nou as ons 'n bietjie terugdink, sal ons onthou dat die Here die Israeliete in ballingskap na Babel toe laat wegvoer het, omdat hulle voortdurend aan hom ongehoorsaam was. En hierdie wegvoering was nie 'n vreedsame affære nie, dit was verskriklik. Die Babiloniërs het die Israeliete met verskriklike geweld uit hulle eie land uit weggeruk en hulle gevat na Babel. Maar nie net dit nie. Die Babiloniërs het ook die godsdienstige middelpunt van die Israeliete, Jerusalem, heeltemal vernietig. Hulle het die stadsmuur afgebreek, al die huise verbrand en die tempel verwoes. Die uiteinde hiervan was dat die Israeliete nou nie meer in die lang verwagte beloofde land was nie, maar in 'n vreemde land. 'N Land waarin hulle mishandel is. 'N Land waarin hulle as slawe gewerk het. 'N Land waarin hulle selfs verboor is. Maar tog het die swaarkry van die Israeliete nog dieper as hierdie fisiese swaarkry gestrek. Want die tempel was vernietig. Die plek waar die teken was van God se teenwoordigheid onder die volk was heeltemal verwoes. En daarom het dit vir die Israeliete gevoel asof God sy verhouding met hulle verbreek het. Maar dan maak God op 'n genadige wyse bekend dat hy ewig getrou bly aan sy verhouding met sy volk, ten spyte daarvan dat hulle so ontrou aan hom was. God maak hierdie genadige getrouheid bekend deur die Persiese volk oorwinning te gee oor die Babiloniese volk en dan beskik God dit so dat die Persiese koning goedgesind is teenoor die Israeliete en hulle laat terugkeer na hulle eie land. Nou is die Israeliete vol blydskap, want hulle kan terugkeer na hulle eie land. Maar tog hou hulle blydskap nie lank nie. Want toe hulle nou in Jerusalem kom, lê die eens magtige en pragtige stad verwoes voor hulle. Hulle huise is afgebrand en die tempel wat voorheen die middelpunt van hulle godsdienstige lewe was, is vernietig. Maar juist daarom
gee God in sy genade aan die Israeliete die opdrag, herbou my tempel. Die tempel was immers die huis van die Here, die plek waardeur hy op 'n unieke wyse sy teenwoordigheid aan die volk gewys het. Verder was die tempel die sentrale plek van aanbidding vir die Israeliete, die plek waar hulle as volk saamgekom het om die Here te dien deur offers en gesamentlike aanbidding. En tog, ten spyte hiervan, vorder die bou van die tempel nie goed nie en kom dit uiteindelik tot stilstand. En daarom, juist daarom, stuur God sy profeet Haggai om die volk hieroor te vermaan. En ons sien hierdie vermaning veral in vers 4, waar staan: Is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon terwyl my huis in pyn lê? En nou is dit belangrik dat ons besef dat Haggai hiermee nie noodwendige antwoord soek nie. Nee, hy maak eerder as God se boodskapper, maak Haggai die stelling dat die volk ongehoorsaam aan die Here is omdat hulle besig is om hulle eie huise pragtig op te bou terwyl die Here se tempel, terwyl die Here se huis verwoes is. Hulle is so besig om hulle eie selfsugtige prioriteite voorop te stel dat hulle maar die Here se op die agtergrond geskuif het. En nou moet ons besef dat God nie lank terug hierdie opdrag aan die volk gegee het om sy tempel te herbou nie. Hulle het dus geweet dat hulle dis moes doen. Hulle was bewus daarvan, maar hulle het gevoel dat die tyd daarvoor nog nie reg is nie. Die volk het gevoel dit is nie nou die tyd om die huis van die Here te herbou nie, want hulle eie huise is nog nie pragtig genoeg opgebou nie. Hulle het gevoel dit is nie nou die tyd om die huis van die Here te bou nie, want hulle het nie genoeg geld of tyd om dit te kan doen nie. Hulle kry immer swaar. Hulle ervaar droogte, hulle oes te misluk, hulle het nie genoeg kos of klere of genoeg geld nie. En daarom wou hulle daarom eers seker maak dat hulle al hierdie aardse dinge het voordat hulle sou kon begin met die herbouing van die tempel. Hieruit is dit baie duidelik dat die Israeliete se prioriteite glad nie reg was nie. Hulle was so besig met dit wat vir hulle belangrik was, dat hulle vergeet het wat God sê is die belangrikste, naamlik sy tempel. Maar waarom soveel klem op die bou van 'n tempel? Is dit dan nie maar net 'n gebou gewees nie? Daar is soveel klem op die herbouing van die tempel, omdat dit 'n teken was van God se verhouding met die Israeliete. En daarom deur die verwaarlosing van die opdrag om die tempel te herbou, het die Israeliete as het ware hulle verhouding met God verwaarloos. Met ander woorde, in God se opdrag om die tempel te herbou, val die klem dus nie in die eerste plek op die fisiese herstel van die tempel nie, maar op die geestelike herstel van die volk se verhouding met God. Broers en susters, as ons regtig eerlik met onsself is, sal ons bely dat ons so dikwels hierdie selfde ingesteldheid in onsself ook sien. So dikwels is ons ook maar besig om ons eie selfsugtige prioriteite voorop te stel, dat ons vergeet van die Here se sin of dit doelbewus maar net op die agtergrond skuif. Ons is so besig om seker te maak dat ons lewens gerieflik en gemaklik is, dat ons dink, maar ek sal later aandag gee aan dit wat die Here sê is belangrik. Ek sal later aandag gee aan die Here en aan sy prioriteite. En so ontvang die almagtige Skepper van alle dinge, die een wat ons gemaak het, ons God en Vader, so ontvang hy ons oorskiet. Ons oorskiet tyd en ons oorskiet geld. Ja, so kies ons dikwels doelbewus om die Here te dien en aan ons verhouding met hom te werk nadat ons onsself gedien het. En daarom vra die Here ons ook vandag:
Is dit nou die tyd vir julle om in pragtige huise te woon terwyl my huis in pyn lê? Is dit nou die tyd vir julle om julleself te dien in plaas daarvan om my te dien? Is dit nou die tyd vir julle om volgens julle eie selfsugtige prioriteite te lewe in plaas daarvan om volgens myne te lewe? Die Here roep ons dus tot inkeer. Hy roep ons tot selfondersoek. Tot die besef dat ons na hom moet terugkeer. Tot die besef dat ons moet terugkeer na dit wat die belangrikste is, die heel belangrikste. Ons verhouding met hom. En wanneer ons ons verhouding met hom as die heel belangrikste in ons lewens beskou, dan sal sy prioriteite vir ons voorop staan. Dan sal ons eie prioriteite nie net op die agtergrond skuif nie, maar heeltemal verdwyn. Want dit wat vir God belangrik is, sal vir ons die belangrikste word. En nou kan ons baie maklik sê, maar dit is daarom net nie altyd moontlik nie. Dit is net nie altyd moontlik om die Here eerste te stel, om sy prioriteite eerste te stel nie. Net nie altyd moontlik om die Here eerste te dien en eerste te werk aan my verhouding met hom nie. Want wie sal sorg vir my daaglikse nood? Wie sal sorg dat ek kos, klere en 'n dak oor my kop het? Die Israeliete het ook met hierdie vraag geworstel, broers en susters. Hulle was ook meer besorgd oor hulle aardse nood as oor hulle verhouding met die Here. En daarom het hulle alles in hulle mag probeer. Alles in hulle mag gebruik om vir hulle self te probeer sorg. Ons sien dit in vers 6. Hulle het baie gesaai, maar min geoes. Geëet, maar honger gebly. Gedrink, maar dors gebly. Klere aangetrek, maar nie warm geword nie. Geld probeer by mekaar maak, maar dit verloor asof dit in 'n beursie vol gate was. Wat die Israeliete egter nie besef het nie, is dat hulle poging om vir hulle self te probeer sorg nie per toeval onsuksesvol was nie, maar dat die Here dit so beskik het. Hy het veroorsaak dat alles wat hulle aangepak het so misluk het, omdat hulle op hulle self gerig was en nie op hom nie. En daarom roep God hulle om aan hom gehoorsaam te wees, om te lewe volgens sy prioriteite en sy tempel te herbou. En God gee dan aan hulle die versekering dat as hulle aan hom gehoorsaam is en sy tempel herbou, sal die natuurlike gevolg wees dat hulle sy voorsiening sal beleef. Sal die natuurlike gevolg wees dat hulle sy sorg sal beleef. Ook ons ontvang hierdie wonderlike versekering dat ons almagtige Vader sal voorsien en vir ons sal sorg. Ons moet ons dus nie besig hou met die opgaring van aardse dinge nie. Ons moet ons eerder besig hou met ons diens aan die Here en met ons verhouding met hom. Nou dit beteken nie dat ons nou moet ophou werk vir dinge soos kos, klere en 'n dak oor ons kop nie. Dit beteken ook nie dat ons geen besittings mag hê en dit nie mag geniet as 'n gawe uit God se hand nie. Wat dit wel beteken, is dat ons alles wat ons doen, ook ons werk, moet gebruik in ons diens aan die Here en dat ons alles wat ons het, ook ons aardse besittings, moet gebruik as 'n gawe wat God deur ons verhouding met hom aan ons skenk. Wanneer ons so lewe, is ons verhouding met God en ons diens aan hom vir ons die heel belangrikste. Maar dit klink soos 'n geweldige groot taak. Is dit nie? Dit klink soos iets waartoe ons net nie in staat is nie. Want ons is maar klein, nietige mense wat nog so dikwels ongehoorsaam aan die Here is. Swak mense wat nog so dikwels eerder volgens ons eie selfsugtige prioriteite wil lewe, as wat ons volgens God se sin wil lewe. Maar wanneer ons so oorweldig voel deur hierdie gevoel van swakheid, is dit belangrik dat ons sal gaan kyk na die wonderlike belofte wat God in vers 13 en 14 aan die Israeliete en ook aan ons gee. Nadat die Here die Israeliete vermaan het en hulle
opgeroep het om nie hulle self voorop te stel nie, maar hulle verhouding met hom. Sien ons dat die Israeliete hierdie oproep met ope arms ontvang. Hulle was vervul met 'n heilige ontzag vir die almagtige Here en was daarom gehoorsaam aan sy opdrag om die tempel te herbou. Gehoorsaam aan die herstel van hulle verhouding met God. Maar van waar hierdie diepe ontzag en heilige gehoorsaamheid? Is dit dan nie dieselfde volk wat maar 'n kort rukkie terug net op hulle self gerig was nie? Hoe is hulle dan nou in staat om God en sy prioriteite voorop te stel? Hulle is daartoe in staat, omdat God in vers 13 aan hulle die wonderlike belofte gee, dat hy by hulle is. Hiermee verklaar God, dat hy deur sy gees in hulle werk, en hulle so in staat stel, om aan hom gehoorsaam te wees. Hulle so in staat stel, om hulle verhouding met hom voorop te stel, en nie hulle self nie. Dit is God, wat die volk deur sy gees aanvuur, of hulle harte opwek, om nie net volgens sy prioriteite te kan lewe nie, maar ook daar volgens te wil lewe. Ook ons ontvang hierdie wonderlike belofte, maar in sy volkomendheid. Want God self het onder ons kom woon deur sy Seun, Jesus Christus. Christus het mens geword en onder ons kom woon. Hy ter wille van ons die natuur van 'n mens aangeneem, en as mens die volkome prys vir ons sonde kom betaal. Dit het hy gedoen, deur aan die kruis te sterf, en daar absolute godsverlatenheid te ondergaan, sodat ons nooit hoef nie. Hy het dus aan die kruis gesterf, sodat ons wat verdien om deur God verlaat te word, dit nooit sal ervaar nie. Hy het dus aan die kruis gesterf, sodat God tot in ewigheid by ons kan wees. Maar nie net dit nie, want hy het ook opgestaan, die dood oorwin en so verseker, dat ons tot in ewigheid in 'n lewende verhouding met God kan wees. En nadat Christus na die hemel opgevaar het en as koning aan die regterhand van God gaan sit het, het ons op grond van sy werk die Heilige Gees ontvang. Die Heilige Gees wat in ons woon, in ons werk, altyd by ons is. En het is hy, wat ook ons harte aanvuur, ons harte opwek, dit in beweging bring, om volgens Godse prioriteite te kan lewe, maar ook daar volgens te wil lewe. Nou, tot dusver het ons duidelik gehoor dat ons lewens God en sy prioriteite voorop moet stel. Maar nou is die vraag, hoe doen 'n mens dit? Ons doen dit deur ons te beywer vir die koninkryk van God. Ons doen dit deur as instrumente in God se hand te werk vir die koninkryk van God, vir die uitbreiding daarvan. En nou is dit belangrik dat ons nooit sal dink dat daar 'n spesifieke tyd is om dit te doen nie. Nooit sal dink dat die tyd daarvoor nog nie reg is nie, of dat ons dit later sal doen nie. Nee, ons moet in alles wat ons doen, en ten alle tye, werk vir die uitbreiding van Godse koninkryk. Dit beteken nie net wanneer ons lewens gerieflik of gemaklik of lieks genoeg volgens ons is nie, maar altyd, sonder ophou. En ons kan dit doen met die sekerheid dat God vir ons sal sorg. Nou, dit beteken nie dat ons altyd rykdom en voorspoed gaan beleef nie. Maar wat dit wel beteken is dat God altyd so aan ons sal voorsien om ons in staat te stel om te kan werk in sy koninkryk. En hoe beywer mens jou vir die koninkryk van God? Deur die evangelie te verkondig. Nou, dit beteken nie dat ons almal nou sendelinge moet word nie. Wat dit wel beteken is dat ons deur ons woorde en ons dade sal getuig dat ons in 'n wonderlike herstelde verhouding met God lewe. En hierdie verkondiging van die evangelie
moet elke aspek van ons lewens omvat. Daar waar ons by die werk is, waar ons by die skool is, of waar ons op straat is, oral, moet ons deur dit wat ons sê en deur dit wat ons doen, getuig en wys dat ons in 'n lewende verhouding met God lewe. So bou ons aan sy koninkryk tot sy eer. Ten slotte, broers en susters, waar lê God en sy prioriteite op jou prioriteitslys? Eerste, tweede, dalk laaste. Mag ons werklik eerlik met onsself wees in ons antwoord op hierdie vraag en mag ons besef dat die Here ons opnuut oproep om volgens sy prioriteite te lewe. Mag ons opnuut besef dat ons eie selfsugtige belange, begeertes en prioriteite nie net op die agtergrond moet skuif nie, maar heeltemal moet verdwyn. Soveel so dat ons in alles wat ons doen en in alles wat ons sê, ons beywer vir die koninkryk van God. En mag ons besef dat God ons hiertoe in staat stel. Deur sy seun Jesus Christus wat aan die kruis deur God verlaat is, sodat God tot in ewigheid by ons kan wees deur sy Heilige Gees. Sy Heilige Gees wat ons aanvuur en ons harte opwek om nie net volgens sy prioriteite te kan lewe nie, maar dit ook te wil doen. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons dank U dat ons in afhanklikheid na U toe kan kom. En kan bely dat ons nog so dikwels op onsself gerig is en nie op U nie. So dikwels eerder volgens ons eie prioriteite wil lewe sonder om te vra na U prioriteite. Ons vra U dat U in ons harte sal werk. Dat U dit sal verander. Vir ons die regte perspektief sal gee. Die wysheid en die insig om te kan sien wat die heel belangrikste in ons lewens is. Ons verhouding met U. En dat U ons elkeen ook sal wys hoe dit prakties neerslag moet vind in ons lewens. Waar en wanneer en hoe ons U moet dien en aan ons verhouding met U moet werk. Ja Vader, lei ons tot selfondersoek. Dat ons al hoe meer na U beeld gevorm sal word. Ons dank U dat ons dit in afhanklikheid van U mag vra en mag weet dat U luister en deur die Gees in ons hart werk omdat ons U kinders is. En as U kinders vra ons U ook dat U ons sal bystaan in ons nood. Dat U ons sal bystaan in ons bekommernisse. Dat ons U liefde en U nabyheid daarin sal ervaar en sal weet dat U alles met 'n doel laat geskied. Dat alles wat in ons lewens gebeur deel van U raadsplan is. Niks buite U beheer plaasvind nie. Ons dank U ook vir al die dinge waarvoor ons so dankbaar kan wees. Vir elkeen van ons beteken dit dalk iets anders. Maar ons loof en prys U dat U so goed is vir ons, dat ons U liefde en U genade elke dag in ons lewens mag raak sien en mag beleef. Ons vra ook dat waar ons nou die week gaan ingaan, dat U ons sal lei om dit wat ons vandag gehoor het, nie vir ons self sal hou nie, maar dat dit sal deel word van ons lewens. Sal deel word van ons daaglikse lewe en dat ons dit sal uitdra in ons gemeenskap,
oral waar ons is, tot die uitbreiding van u koninkryk. Ons bid al hierdie dinge in die krag van u Gees en op grond van Christus wat ons u kinders gemaak het. Om sy ontwil. Amen. Daar is nou geleentheid om ons liefde en ons dankbaarheid aan God te betoon deur die gee van ons liefdegawe. Hierna gaan ons antwoord op die Here se woord deur Psalm 25 vers 2 en 4 saam te sing. En ek lees graag vir ons vers 2 voor waarin ons die Here smeek dat hy ons sal wys hoe ons voor hom moet lewe. Waarin ons hom smeek dat hy ons sal wys hoe ons volgens sy prioriteite kan lewe. In vers 2 staan daar: Leer my Heer u regte weë. Wys die regte pad my aan. Maak my hart daartoe genee om met lus daarop te gaan. Ek wil my deur u waarheid leer. Lei my dwalende gedagte. Want u is my heil o Heer. U is ek altyd te wagte. Psalm 25 vers 2 en 4 na die opneem van die liefdegawe. Psalm 25 vers 2 en 4. Broers en susters, ons bid dat die Here ons sal seën en sal beskerm. Dat die Here tot ons redding sal verskyn en ons genadig sal wees.
dat die Here ons gebede sal verhoor en aan ons vrede sal gee. Amen.